Goedemorgen, ik ben Diane Broederick van Jacaranda FM Nies. En die complimentary breakfast is eindelijk in Lichtenburg. Ons saai vanochtend van hieraf uit, waar ons 37 trokken vol water in Project Waterdrop gestrand al aangekomen het. Nou, die trokken is bij die truckstop. Ons is hier so in die parkeerarea van die plaaslike bol. En ons verwacht dat hier hele paar mensen gaan opdag. Gestrand is 2 vrachten water reeds afgeleid vir Lichtenburg self. Waar ons geblei het in die gastehuis, vertel hulle vir ons dat daar waterbeperkings is hier. Van 6 uur tot 8 uur in die ochtend is al water en dan weer in die middag so van 6 uur tot 8 uur in die aand. En ek het beleef, as jy jou kraan oopdraai, is daar dun straalkie water wat uitkom. So water in hierdie deel van die land is ongelooflik belangrik. Ons gaan hier so wees die hele ochtend tot 9 uur. Ons of julle alles bring wat hier aangaan van ons uitsaai van af by die Lichtenburg Mall. So vanochtend is die groot aflaai van Project Waterdrop.